Noord-Gautengse Hooggeregshof het verlede maand beslis 'n pensioen van 30 miljoen rand is onregmatig aan Eskom se voormalige uitvoerende hoof Brian Molef het toegeken en hy moet 11 miljoen rand wat hy reeds ontvang het binne 10 dae terugbetaal. Hy doen aansoek om verlof tot appel daarteen. Vandag het Solidariteit strafregtelike klagte van bedrog, korrupsie en geldwasery teen Molefe en Dr. Benno Ngubane ingedien. Wat baie duidelik hier is, was 'n misbruik van geld, dis 'n misbruik van belastinggeld. En ons moet net eenvoudig sê as belastingbetalers, dis nie aanvaarbaar nie. Genoeg is genoeg, om terug te betaal is nie goed genoeg nie. Hier was 'n kriminele oortreding en daarom moet hier kriminele vervolging wees. Die vakbond vra dat nog Eskom werknemers ondersoek word. Hierdie is egter ook weier as net meneer Molefe en Kobani, want daar was persone soos meneer Anton Minnar, wat die bestuurder was verantwoordelik vir die uitvoerende bestuur, wat bewus was hiervan, so ook die vergoedingskomitee en ander raadslede, maar hulle het dit nie geopenbaar nie, en ons vra dat hulle ook ondersoek moet word, omdat hulle nie hulle regsplig nagekom het om dit te openbaar nie. Die valke het Eskom reeds gedagvaar om dokumente te oorhandig wat met staatskaping verband hou. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.